Rekord drukkie. Hy's aan. Ek dink hy's aan. Kan julle my sien? Hallo maatjies. Dit is UDO UIL hierso. En ek wil sommer net gou inloer hier op die YouTube kanaal om vir julle ietsie baie oulik te vertel en dalk weet julle dit al reeds. Nou ja, maatjies. UDO UIL hou verskriklik baie van stories, net soos julle almal. Ja, stories is so lekker en het vat jou op 'n verbeeldingsvlug. Dit is heerlik. Ons het hier op Sink Publishing saam met Tannie Melissa 'n paar oulike stories vir julle opgelaai en ek nooi julle uit om dit hier te kyk slegs op Sink Publishing se YouTube kanaal. Dit is Story Hoekie. Kyk net, vra vir mama en papa om die speellys vir jou aan te sit, dan sit jy terug in my stoel of lê lekker op jou bed en luister na daardie oulike stories. Soos die hoogmoedige haan, Hilda Haasie kan nie wag nie, Haas ontdek sy spoed, skimmel, vankie leer skryf en vele meer. So, maak seker mama en papa, julle subscribe op ons YouTube kanaal, hierdie een, Sink Publishing, vir nog sulke lekker stories, daar is nog baie op pad. Ho, ho, geniet julle storytyd en lekker saamluister, tot ziens, ek sien julle weer, ho, ho.